Dis so lekker om te leer saam met Clara Klets met haar bloedrooi fiets. Clara Klets met haar bloedrooi fiets. Hallo maatjies, ons kyk vandag na meervoude. Meervoude is wanneer iets meer as een is. Een leeu, maar baie leeu's. Een bok, maar baie bokke. Een eend, maar baie eende. Een hond, maar baie honde. Een kat, maar baie katte. Een hen, maar baie henne. Een skaap, maar baie skape. Een perd, maar baie perde. Een koei, maar baie koeie. Een appel en baie appels. Een skoen en baie skoene. Een bal, maar baie balle. Een lekker, maar baie lekkers. Een vis, maar baie visse. Een fiets, maar baie fietsse. Een mens, maar baie mense. Dis so lekker om te leer saam met Clara Klets met haar bloed